Goeiedag allemaal. My naam is Cherise Kuman en ek aanbid by Shalom Hope in Montana. Vandag het ons vir julle 'n video in mekaar gesit met van ons getuienisse en ek hoop julle geniet dit. Dankie dat julle nou die tyd gevat het om na ons getuienisse te kyk. Vandag wil ek vir julle my getuienis vertel. Van 'n jong ouderdom af was ek gemolesteer gewees. Dit het gelei na verwerping. Dit het gelei na verkeerde besluite. Dit het gelei na situasies wat eventually buite my beheer geraak het. En dit was baie moeilik om my ma te vertel van alles wat aangaan. Na dit alles het ek in die skool ingegaan en ek was geboelie gewees en dit het moeilik gegaan. Dit was nie maklik gewees nie. Dit het kort daarna gelei na slegte vriende, verkeerde invloede, situasies in my lewe waar dwelms betrokke was, drank, verkeerde verhoudings. Dit was rof. En deur dit alles het ek gewonder waartoe gaan ek in my lewe. So erg dat ek een aand in die hospitaal opgeëindig het nadat my drank gespike was en ek het my oë oopgemaak en in my ma vasgekyk en sy was teleurgesteld, ek kon dit sien en deur dit alles het ek besef dinge in my lewe moet verander. Ek het by 'n nuwe plek begin werk en 'n jong man het my na die kerk toe genooi en ek het hier gekom en 'n pastoor het vir my profetiese woord gegee en ek het so groot geskrik want ek het gedog die mense se kinders in die kerk. Maar het was eintlik net God wat met my wou praat. En van daar af het hy met my op pad begin stap. En hy het my herinner dat ek die moeite werd is. Hy het my gehelp tot waar ek gekom het vandag. En ek wil vir jou sê dat deur alles, deur verkeerde besluite, verkeerde vriende, verkeerde verhoudings, kan hy dieselfde vir jou doen. Jy kan vandag besluit in jou lewe maak soos wat ek het in myne. En ek wil vir jou sê, jy is die moeite werd. Maak jy so wat, jy is die moeite werd. Onthou dit.